Seer kry niks. Ons het getry. Okay. Môre almal. Welkom hierso. Môre direk tyd dat ek sit, as wil sit, maar nie baie stoele gebring nie. As ons nou veel stoele gebring het, direk dan gaan ons te lank wees. Ek het nie stoele gebring het nie. Ja. So, baie dankie almal. Ons is vandag hierso by Wakunai. Hierdie hele area word genoem Wakunai. Mense kan sien hoe lyk dit hierso. Dis 'n verbou, hier was eens op 'n tyd absoluut niks, niks, niks. En ek wil net so vinnig so kortliks uitvertel ons hier gekom. Wat maak ons eintlik hierso? Wie het agtergrond, my ma, my pa, die vrou, director hulle steek net gou weg. Hulle is al nou op die lug op. Claudia is hierso. Die kinders is hierso. So, ja, hoe het eintlik hier beland het? Wakunai was absoluut niks. Ek hoop hulle kan hoor daarso, maar net sê as hulle kan hoor, ek dink die sound is seker alright. Hier was absoluut niks gewees nie. En eendag, net so 'n klein history gee. Eendag kom een jong man daar by my en hy sê hulle sukkel met hierdie area. Hulle sukkel verskriklik. Was Claudia. En die ding kom net nie klaar nie. Ek weet nie wat is die probleem nie en hulle vra kan ons asseblief vir hulle help. En my woorde nog was gewees, ons sal help as ons kan. As dit korrupsie is, kan ons nie help nie. Sê ek nog. Hy was my woorde. En hy sê nee, dis hoekom ons vir councillor genader het, toe ek nog 'n councillor. En op grond van daai het ons die papiere gekry, die dokumente gekry en dit was millions wat hulle moes betaal het en hulle het nog nie eens begin bou nie. En wat toe gebeur het, sê toe die vrou moet deurgaan, die vrou ken 'n bietjie van die goed. Ek ken nie so baie papierwerk nie. Ek swaai se ding vas as hy nie reg is nie. En sy gaan toe deur die dokumente en sy omring 'n paar goedjies en ons sien maar ons is in die fout. Ons is in die fout as die municipality. En op grond van daai vat ons alles in en ons gaan gee die goed in en ek sê van my kant af as 'n councillor, ons het 'n fout gemaak hier. Mense moet huise kry, hier moet gebou word en hier staan mense reg om huise te gee vir mense. As jy kan sien, hier was absoluut honde huise. Ek weet nie hoeveel is hier nie. As ek begin tel, dan gaan ek ene kry. En ek wil nie tel nie. En op grond van hierdie ingaan, sien die munisipaliteit maar dit is ons goed. En hulle gee 'n oproep terug aan die jong man wat vir hulle gesê het daar waaroor dit gaan. En hulle hoor toe dat die fout lê nie by hulle nie, dit lê by die municipality. En hulle skryf daai millions af en hulle sê die mense moet begin bou, is hulle skuld. As jy net van afskryf nie, hulle het skade veroorsaak op die einde van die dag. Dit was eintlik 'n verskoning gewees het. Maar anyway, en hier staan dit vandag, die hele plek. En die jong man kom by my en sê, "Ryan, ek het nie geweet jy hierdie. Ek hier mos 'n huisie daar in Narraville en so. En hulle gaan vir my hier bou. Wys maar net hier bietjie hoe kom die water hier na my huis toe hier voor en so." En ek sê vir hom, "Baie dankie. Maar as ons net kan met een auntie huis gee wat in 'n garage bly." Hy sê hy auntie het van niks gemaak. En ek sê baie dankie, ek waardeer dit, maar as ons op werk. As ek klaar is, sal ek vir my iets soort van nou is dit net die mense moet huise kry. En dit is wat julle vandag hier sien. Hulle het werk gemaak van dit. Hulle het werk gemaak van dit en hier staan hulle vandag. Met horde huise. Hoeveel huise is hier so, jong man? Plus minus, Claudia? 220 huise en die lê nog erwe oop en die mense koop en ek wil sommer in dieselfde tyd vir julle aanmoedig, koop voor dit te laat is, die huise gaan uit. Maar hulle sal nou ietsiekie praat. Maar op grond van daai kom hulle terug, die jong man en die partners en hulle sê hulle wil graag iets doen vir Carlo Gordon. My broer. Almal ken mos nou die verhaal en so. En toe ek hier kom en ek sien direkte hulle praat van die straat. Dis nou, sorry. Dis nou die laaste straat by Wakunai. En hulle sê met die woorde, "Ryan, ons wil dit namens jou broer genoem." En dis een van die grootste Om te sien dat at least ons daai erkenning gegee aan my broer en hulle vernoem hierdie straat namens hom, Carlo Gordon. En ek wil graag my ouers vra om op te kom maak en die toutjies te knip. Van vandag is die 18de en sjoe, is nou 6 jaar. Is nou 6 jaar. Niemand het niks gehoor nie en het niks gekom nie en hier staan ons. En huidiglik is hierdie straat die enigste ding wat nog my ouers kan connect en vir ons kan connect met my broer. En ek wil net vir die jong man, vir die directors en vir Claudia los baie baie dankie sê. Ek weet nie hoe om dankie te sê. Maar weer eens baie baie dankie. Dat ons net oopmaak en vir julle wys. Ander kant. Bykant op. Maar dis eintlik al wat huidiglik my ouers met hom kan connect nou. En ons wil net vir die direkte span, Claudia, julle almal baie baie dankie sê. En ons waardeer dit opreg, Mami Dara, daar het julle dit nou. En ek dink vir nou dink ek is die beste wat hulle kon gedoen het. Niemand het ooit daaraan gedink nie. Niemand het ooit gedink om iets te doen, iets daarom te vernoem, sy naam weer te noem nie. Niks, niks, niks. En hier kom mense uit die bloute uit en hulle sê Ryan, dis die laaste straat wat nog teen die see is en hulle wil graag dit vir sy ouers doen. Ek wil net vir hulle sê baie baie dankie weer eens, Claudia en die span, baie baie dankie. Vir my ma en my pa ook sê, hulle het miskien 'n seun daar verloor, maar hulle het 'n straat gewen met sy naam as herinneringe dat daar is nog so iemand soos Carlo Gordon wat sy lewe gegee het vir ander en at least het hy iets om te wys. Hy is nog hier. So baie dankie vir elke ene. Ek wil graag my kinders gehad het om by te staan en die vrou laat hulle net sien. En dan wil ek net vir almal, ek wil vir almal sê baie baie dankie. Almal wat altyd boodskappe gestuur het, almal wat altyd net 'n telefoonoproep gemaak het, die tyd van die maand, almal wat altyd my ouers getroos het, almal wat net 'n boodskap het, my suster wat nou daar aan die ander kant sit in Suid-Afrika en haar kinders. Ons wil vir elke een baie baie dankie sê. 'n Man wat nou op die see is, wil ons baie baie dankie sê vir elke een wat altyd hierdie familie bemoedig het, ongeag wat, ongeag omstandighede. Hierdie familie opstaan, staan vriende op vir hierdie familie. So ons wil vir julle baie baie dankie sê. Elke een. Ek het net wat ek wil sê, ek het wat iets wil sê. Wat ek sê. Wat ek sê. Okay, so hulle wil nog niks sê nie, maar ek het nog direk net die tekst geskryf. Wil jy hier kom staan? Wil jy net hier staan? Captain Gordon demonstrated very courage, extra courage when he sought safety of crew and the vessel. True to the highest traditions of seamanship, he remained committed to his duty until the very end. When he went down on the vessel, after prioritizing the lives of others above his own, his actions reflect the core values of responsibility, honor, and selflessness. Naming a street after him would not only commemorate his heroic conduct, But it also served as a lasting symbol of integrity and courage for the country, for the community, and future generations. Walvis Bay, being a coastal town with proud maritime heritage, holds deep respect for those who dedicate their lives to the sea. It is therefore befitting to name the street after our hero, Captain Gordon. Director. Thank you very much. With these few words, I think we'll close. And I just want to thank everyone, even Ms. Claudia, I don't know if she wants to say something. I know she's same like me, cry very quick. And yeah, I would like her to just say something. It was an honor to work with amazing people, amazing team at Wakuna. And again, they took the time to honor a hero. Not it shows the way he's been brought up, the way his family brought him up. He put others before him. In today's life, that is very rare. It's something we need to honor, we need to treasure. And I'm sorry for your unbearable loss. I cannot imagine what the family is going through. And I hope that this is a small gesture that you remember that heroes be honored and remembered forever. Whether it be in our hearts, whether it be in their children, we will not forget them. And those whose lives he saves, their families will never forget them. May we continue honoring him, and by doing so, uplift the family who raised him to be such an honorable man. Thank you. Ms. Claudia. So ek sê altyd met hierdie baie baie dankie, Claudia, director. Vir baie mense is dit miskien iets klein. Dis miskien iets klein, maar hulle sal nooit regtig besef die waarde wat hierin lê nie en wat hierin gegaan het nie. Maar ons net baie baie dankie sê weer eens vir alles. Ons waardeer dit opreg. Dankie vir die kinders, dankie vir ons. Baie baie dankie. Stay blessed. Dankie, jong man. Ja. Baie. Okay. Sommer los. Some release. Dis 'n release daai woord. Een knop. Laat sommer los. Wakuna. It's a blessing for Wakuna. Baie dankie, almal. Stay blessed. Ons staan so mami daar. Nader. Staan mami so. Daar staan ek agter mami. Boson niks. Kom maar aan.